Storietyd saam met Tink Tinkie. Hallo maatjies. Het julle al gehoor waar meneer Volstruis sy lang nek vandaan gekry het? Nee? Wel, ek gaan nou vir julle 'n storie vertel. Eendag, toe stap meneer Volstruis 'n bietjie. En hy hoor 'n vreeslike gehuil. Oh! En hy stap al hoe nader. En wat sien hy daar? Ooh, dit is Krokkie die krokodil. En hy huil sulke lang trane. Volstruis vra toe vir hom, maar Krokkie, wat is fout? Volstruis is so bekommerd oor Krokkie. En Krokodil sê, ek het 'n los tand in my bakkie en ek kry hom nie uit nie en is vreeslik seer. Volstruis sê, maar Krokkie, kan ek jou help? Krokodil sê toe, ag asseblief Volstruis, as jy my net kan help met die tandjie, gaan dit baie beter wees. Volstruis dink, maar hoe moet hy help? Hy het net vere. Krokkie sê, Volstruis, miskien kan jy met jou bekkie hom uitpik. Volstruis dink, o, jete, wat as krokodil sy bek toeslaan? En hy sê dit toe. Maar Krokkie, ek sal jou help op een voorwaarde. Jy gaan nie jou bek toemaak nie. Krokkie sê, ek beloof Volstruis, ek beloof. Nou ja, toe. Toe steek Volstruis sy bekkie daar diep in. En hy voel vir die tandjie en hy voel vir die tandjie. En wat gebeur toe? Ooh, stoute krokodil maak toe sy bek toe. O, jette. Nou is Volstruis vasgevang daar. Hoe moet hy nou uit? En hy trek en hy trek en hy trek. Oep! En daar is meneer Volstruis se nek lank. Sjoe, maats, die Klikkerlanders het 'n wonderlike avontuur gehad in die Meneer Volstruis episode op Klikkerland se DVD 3. Hulle het selfs gaan kuier op 'n regte egte volstruisplaas. Kom kyk wat gebeur en leer saam met die Klikkerlanders van volstruise op Klikkerland se DVD 3.